Goeiedag aan al die graad 4's, 5's en 6's. Vandaag in Afrikaans eerste additionele taal gaan ons kyk na ons handskrif, want het is belangrijk om netjies te skryf en ons letters mooi te vorm. Dit help ons om makkelijker te lees, dit help ons om ons woorde reg te spel as ons het korrek neerskryf en dit is in een letter geskryf wat makkelijk herkenbaar is en jy kans is baie goed dat jy meer punte gaan kry, want die juffrou kan meer sien wat daar aangaan. Op 'n ernstiger noot. Vandaag kyk ons na 'n A, en die fonetiese klank van 'n A is 'n A, soos wat jy in grondslagfase geleer het. Daar sien ons ons kursiewe A, of lopende skrif A, klein letter, as jy mooi kyk, hy loop net oor een lijntjie, hy gaan nie op na die tweede lijntjie toe nie, en dieselfde by die drukskrif. Volg die pijltjies wanneer jy dit skryf. Daar is 'n goeie rede hoekom ons besluit het, jy moet dit in die formaat doen. So, moenie jou eie fonts maak nie, moenie krulletjies en draaitjies bysit nie, skryf die letter soos wat hy moet wees, asseblief. Hierso het ons die hoofletter A, in lopende skrif, en in drukskrif. Ons eerste opdrag vir vandag is, skryf al vier die vorige letters ten minste 7 keer uit. Skryf al vier die vorige letters ten minste 7 keer uit en let op die rigtinggewende pijltjies. Die pijltjies dui vir jou aan waarheen moet jy volgende gaan. Amper soos connect the dots. Die tweede opdrag. By elk van die woorde wat volg, skryf een sin in lopende skrif en een in drukskrif, waarin jy elkeen van die woorde gebruik. Byvoorbeeld, nummer 1, ek trek in die winter handskoene aan. Ek trek in die winter handskoene aan. En nummer 2, vandag het ek aan jou gedink. Vandag het ek aan jou gedink. By die woorde wat volg, sal jy sien, ek het by party woorde meer as een betekenis moontlikheid. Die woordeboek wat ek gebruik het vir dit, is dieselfde een as wat ons in die klas gebruik. Ek het The New Choice, New Edition, Afrikaans Engels Dictionary, het ek gebruik. En, maar jy kan enige woordeboek van jou keuse gebruik. Moontlik het jou woordeboek een extra betekenis moontlikheid, jy is welkom om dit ook te gebruik. Hoë frekwensie woorde word ook sigwoorde genoem. Kom ons kyk gaan na die woorde waarna ons vandag, waarmee ons vandag sinne gaan maak. Aan, aan, af, af, altyd, altyd, alleen, alleen, alles, alles, amper, amper, asseblief, asseblief, aandag, aandag, as, as, al, al, achter, achter, ander, ander, acht, acht, almal, almal. So hier is ons eerste klompie woorde. Aan, af, altyd, alleen, alles, amper, asseblief, aandag, as, al, achter, ander, acht, almal. Albei, alfabet, alles behalwe. Albei, alfabet, alles behalwe. Stop gerus tussenin en luister weer na die uitspraak voordat jy jou sinnetjies maak. Ons tweede bladsy, waar, raam, kaas, baas, gaan, haal, haas, gaap, haan, naam, raak, raas,
laag. Maan. Let baie mooi op. Maan en naam het dieselfde letters, maar is 'n ander volgorde en dit het 'n ander betekenis. Maal. Haat. Kom, ek lees gou weer hierdie bladsy. Waar, raam, kaas, baas, gaan, haal, haas, gaap, haan, naam, laag, raas, raak, maan, maal, haat. So gaan skryf nou hierdie woorde uit, kies twee betekenismoontlikhede, of as daar net een betekenismoontlikheid is, gebruik het in twee verskillende sinne, maar oefen asseblief die drukskrif en die lopende skrif. En maak 'n interessante sinnetjie. Probeer om sinne te maak met meer as 5 of 6 woordjies. Hierso is VTI School se inligting. As jy wil subscribe op ons kanaal op YouTube, is baie welkom. Op Facebook, like ons die page en dan kan ons aangaan daarop. Die school se webwerf is daar gemeld, die telefoonnommer sowel as die e-posadres. Ek hoop jy geniet elke oomblik van hierdie aktiwiteite.